Baie welkom by ons potgoue saam SSL waar ons 'n kort oorsig gee van elke dag se sabbatskoolles. Ons kyk die kwartaal na die evangelie volgens Markus en is die week by les 7. Die disipels leer by Jesus deel 1. Vandag se les vir Woensdag 14 Augustus is Wie is die grootste? Wat handel oor Markus 9 vers 30 tot 41. Kom ons lees dit. Markus 9 vanaf vers 30. En hulle daarvandaan weggegaan en verbygetrek deur Galilea. En hy wou nie hê dat iemand dit moes weet nie, want hy het sy disippels geleer en hulle gesê: Die seun van die mens word oorgelewer in die hande van die mense, en hulle sal hom doodmaak, en nadat hy gedood is, sal hy die derde dag opstaan. En hulle het die gesegde nie verstaan nie en was bang om hom uit te vra. En hy het in Kapernaum gekom en toe hy in die huis was, vra hy hulle: "Wat het julle op die pad met mekaar gedreneer?" Maar hulle het stil gebly, want hulle het op die pad met mekaar gepraat oor wie die grootste is. En toe hy gaan sit het, roep hy die 12 en sê vir hulle: "As iemand die eerste wil wees, moet hy die laaste van almal en almal se dienaar wees." En hy neem 'n kindjie en laat hom in hulle midde staan en slaan sy arms om hom en sê vir hulle: Elkeen wat een van sulke kindertjies ontvang in my naam ontvang my. En elkeen wat my ontvang, ontvang nie my nie, maar hom wat my gestuur het. Toe antwoord Johannes hom en sê: Meester, ons het iemand gesien wat in u naam duiwels uitdryf en wat ons nie volg nie. En ons het hom belet omdat hy ons nie volg nie. Maar Jesus sê: Moet hom nie belet nie, want daar is niemand wat 'n krag in my naam sal doen en gau van my sal kwaadspreek nie want wie nie teen ons is nie is vir ons want elkeen wat vir julle in my naam 'n beker water gee om te drink omdat jy aan Christus behoort voorwaar ek sê vir julle hy sal sy loon sekerlik nie verloor nie Jesus het reeds in hoofstuk 8 vers 31 begin om hulle te vertel van wat met hom sou gebeur maar hier noem Jesus iets wat hy nie toegenoem het nie En Markus 8 vers 31 het Jesus gesê. Kom ek lees dit, vers 31 van Markus 8. Toe het hy hulle begin leer dat die seun van die mens baie moet ly en verwerp word deur die ouderlinge en owerpriesters en skrifgeleerders en gedood word en na 3 dae opstaan. Maar hier in hoofstuk 9 vers 31 voeg Jesus dit volgende by. Die seun van die mens word oorgelewer in die hande van die mense. Nou hierdie woord wat hier as oorge, oorgelewer vertaal word is dieselfde woord wat in Markus 3 vers 19 gebruik word as verraai. Wat lees Markus 3 vers 19? En Judas Iskariot, hy wat hom verraai het. So hier sien ons hierdie woord oorgelewer in hoofstuk 9 vers 31. Is dieselfde woord as verraai in Markus 3 vers 19 wanneer daar gepraat word van Judas Iscariot. Maar let wel dat Jesus nie die naam gegee het van die een wat hom sou verraai het nie, maar net gesê het dat dit gaan gebeur. Dan lees ons van waar die disippels gereedekaal het oor wie die grootste is. In die koninkryk wat Jesus gaan stig, moet daar tog goewerneurs, generaals en hoofde aangestel word, volgens hulle siening natuurlik. Maar dit was nie die soort koninkryk wat Jesus kom opstel het nie. Die koninkryk van die hemel is die teenbeeld van die op die aarde waar mense hier wat sterk of slim of talentvol of vaardig beskou word gesien as belangrik en hoog geplaas is is dit nie so in die hemelse koninkryk nie Jesus verduidelik aan hulle dat as iemand eerste wil wees moet hy die dienaar van almal wees die dienskneg wat 'n beter voorbeeld as 'n kindjie Jesus omhels die kind en begin praat oor die belangrikheid van sulkes Natuurlik ook kindertjies in die geloof dat hulle ons sorg in ons diens behels. Waar is die fokus en aandag van jou gemeente? Daarna vra iemand oor 'n persoon wat in Jesus se naam duiwels uitdryf. Wel ons lees in Handelinge 19 vers 13 tot 16 waar mense dit probeer het en pakslaag gekry het. Dis sou slegs deur die, die krag van God wees wat hierdie persoon dit gedoen het maar hy was nie deel van Jesus se groep nie. Tog sê Jesus dat hulle hom nie moet beleed nie, maar hom moet los om voort te gaan. So maklik praat ons van hulle en van ons. Besef ons dat daar baie getroue kinders van God ook in ander denominasies is. Vader, help my asseblief om nie te oordeel soos hierdie wêreld nie. In Jesus se naam. Amen. Ek hoop jy het iets geleer vandag in vandag se potgooi. Mag jy 'n heerlike dag geniet. Tot volgende keer. God se rykeseën.